gou maar al en welkom by vandag se wiskunde klas waar ons voortgaan met sirkelmeetkunde. So gister het ons bietjie gekyk na die nege sirkelmeetkundestellings wat in graad 11 geleer het. Vir die res van hierdie week gaan ons fokus bietjie op eksamenvrae wat handel oor sirkelmeetkunde. Maar die klem gaan wees om spesifiek te kyk na vrae wat hierdie nege graad 11 stellings bevat. So Ons gaan elke dag dit doen. Ek gaan probeer om die lesse so kort as moontlik te hou. So ons gaan elke dag ons so 4 of 5 eksamen vrae kyk. En wat ek voorstel is as jy genoegsame tyd het om na hierdie video's te kyk en terwyl jy daarna kyk dalk om te stop en die vraag eers te probeer voor jy dan kyk hoe ons die oplossing doen en so maak jy die les dan sommer vir jouself lekker interaktief. Jy is omdat gister kom ons her sien het geween. Ons weet daaroor so is die 9 sirkelstellings wat ons in graad 11 nog gekyk het. Nege stellings waarvan die eerste 3 stellings te doen het met middelpunte. Die tweede drie stellings het te doen met koorde vierhoeke en die laaste drie stellings het te doen met raaklyne. Uit die eerste drie stellings sal jy onthou omraai by middelpunte. Elkeen is die eerste een het te doen met 'n lyn wat van die middelpunt na 'n koord toe beweeg. Die tweede een het te doen met 'n middelpunt soek en 'n omtrek soek en die derde een het te doen met 'n 90° hoekie wat onderspan word deur 'n middellyn van 'n sirkel. Dan by die kode vierhoek, was die eerste een net 'n kode vierhoek want ons het gewerk met sy binnehoeke. Dan het ons gewerk met die buitehoek van 'n kode vierhoek. En dan het ons gewerk met hoeke wat in dieselfde sirkelsegment is. Hierdie strykdas wat 'n um, kode vierhoek wat lyk soos 'n strykdas. Dan by die raakklein, weet ons daar was by die eerste stelling een raakklein by die middelsiene, weet ons van die twee raakkleine wat van dieselfde punt afkom en die laaste een ook met een raakklein. By die eerste stelling oor die raakklein is daar 'n radius wat na die raaklyn toe gaan en by die laaste eene is daar eene onderkoord wat van die raakpunt word die raaklyn en 'n sirkel raak, dis waar die, die, die koord dan begin. As ons gou net onthou wat die beweringe die redes is wat saam met hierdie beweringe moet kom wanneer ons van hierdie stellings gebruik. So by die eerste een weet ons middelpunt sirkel middelpunt koord. Dit is as daar gegee word dat hy daai koord in die middel tref. Anders sou ons gepraat het van 'n loodlyn wat van die middelpunt van die sirkel na die koord toe gaan. By die tweede eene weet ons ons praat van middelpunthoek is twee keer die omtrekhoek. En jy kan dieselfde afkortings gebruik soos wat ek hier op die skerm het. Derdene is hoeke in 'n halwe sirkel. Dan die eerste een van die kodevierhoeke is die teenoorstaande hoeke van 'n kodevierhoek. Ons weet dit moet supplementêr wees. Merende teenoorstaande hoeke van 'n kodevierhoek is altyd saam 180°. Daai eene is buitehoek van 'n driehoek. As jy reg onthou het ek gister Ek weet nie of enige van hulle agtergekom het en jy maak het gesien in my vertoning was daar buitehoeke van 'n kodevierhoek. Ons werk natuurlik net met een buitehoek. So daai rede is eintlik net buitehoek van 'n kodevierhoek en nie buitehoeke van 'n kodevierhoek nie. Dan daai derde stelling van die kodevierhoeke meen inderdaad die 6ste stelling van ons sirkels is omtrekhoeke in dieselfde sirkelsegment. Die eerste een wat daar te doen het met met die raaklynne is 'n radius wat loodreg op 'n raaklyn lê. Tweede en derde soort te doen met raaklyne wat vanuit dieselfde punt uitkom. En die heel laaste een is wanneer daar 'n hoek tussen 'n raaklyn en 'n koord lê. Dan is daar sekere afleidings so wat ons kan maak. Kom ons begin en ons spring weg oor natuurlik. Onthou van die vier wat jy moet bewys. Daai eerste twee en dan die een wat te doen het met die teenoorstaande hoeke van 'n kodevierhoek en hierdie heel laaste een, hoek tussen 'n raaklyn en 'n koord. Ons het gister baie vinnig deur hom gegaan die heel laaste eenetjie en hy's nog wel 'n gewilde een om te vra. So kom ons hersien dit gou. Ek gaan teen 'n hoespoet net weer deur die heel laaste bewys gaan. Dis hierdie heel laaste een wat sê die hoek tussen 'n raaklyn en 'n koord moet gelyk wees natuurlik aan die hoek in die teenus daaronder sirkelsegment. So, dit wat ons met die begin is ons konstruksie. Jy gaan konstrueer 'n middelyn. So ons konstrueer 'n middelyn daardeur, soos dit En dan konstruer ek van daar waar hy die rand van die sirkel raak, hierdie middellyn wat ons nou ingetrek het, trek ek nog 'n konstruksielyn na die hoek toe wat ons wil gaan bewys is gelyk aan die hoekdes in die, hoek die raaklyn en in die koord, daai inderdaad aan die oorkant. En dan benoem ons natuurlik die hoekies, en ek kan dit sommer daar noem hoe ook al jy wil. En nou weet ons daai eerste ding wat ons nou hier geïnforeer het is dat ons het hier, omdat ons 'n middellyn gaan trek het, weet ons nou daar's 'n radius wat loodreg gaan lê op hierdie raaklyn. So ons weet sê A1 + C2 moet 90 grade wees en my rede sal wees radius loodreg op raaklyn. Aangesien ek hierdie middelyn gaan intrek het en toe hom daarso verbind het met daai punt A, het ek nou nog 'n 90 grade daar gaan half afforceer op hierdie vraag. So daai moet ook 90 grade wees en die rede daarvoor is ons weet A1 + 2 moet 90 wees want dit is hoeke in 'n halbesirkel. Hoek in 'n halbesirkel. So ons weet daai hele hoekie daai moet 90 wees, ons weet reële hoekie hier moet 90 wees. Dan kyk ons na nou hierdie twee klein hoekies, daai A1 en daai C1, hierdie twee groen hoekies daarsom. Jy kan sien hulle albei word deur daai DB onderspan en hulle albei lê aan dieselfde kant, in dieselfde sirkelsegment. So ons weet A1 en C1 is gelyk aan mekaar want dit is omtrekhoeke in dieselfde sirkelsegment. Aangesien A1 en C1 gelyk is aan mekaar en daai hele hoekies moet al 92 grade wees, dan weet ons die oorblywende daai blou stukkie moet gelyk wees aan daai blou stukkie, want die blou en die groen en die blou en die groen moet saam 90 maak. So dan kan ons gevolgtrekking maak wat sê dat A2 en C2 gelyk moet wees aan mekaar. Goed, so dit is net die bewys van die heel Haas se stelling. Kom ons begin dadelik vandag se vrae is baie meer geskroei, dit kom uit oudgraad 11. Ons het 'n paar vrae stelling en ons gaan ons so 4 5 vragies kyk. So, eerste vraag, in die figuur is oor die middelpunt van daai sirkel en dan sê hulle vir my A B C en D lê almal op die sirkelrand en dan gee hulle vir my twee koorde wat gelyk is. Hulle sê hierdie A B wat hier onder is, daai koord en hierdie D C wat daar bo lê, daai koord is gelyk en dan gee hulle vir my 'n sekere hoekgrootte hierdie E wat daarsoos is, het hulle gesê is 39°. Twee van die vrae wat gevra word, bepaal die grootte van O1 enpoligrude van O2. Dit tel alkeen net twee punte wat beteken ons kan redelik vinnig na hier beweeg. Jy moet sorg dat as jy sien dit tel twee punte dat jy nie langer as 2 minute aan so vraagspandeer nie. So kom ons gaan kyk waar lê O1. O1 lê by die middel, so dit is 'n middelpuntshoek O1. Middelpuntshoek. Dit wat word O1 onderspan. As jy so gaan kyk sal jy sien Hierdie boog AB wat daar lê, nie boog nie, koord. Hierdie koord AB wat daar lê. As jy van die een punt van die koord en die ander punt van die koord af reguit gaan na daai middelpuntshoek toe, kan jy sien dat hierdie koord onderspan daardie middelpuntshoekie daarson. Hy onderspan daai middelpuntshoekie. Is daar dalk 'n ander hoek wat ook deur hierdie koord onderspan word? Jy kan presies daar sien dat as ons so gaan trek, sal jy sien dat daardie hoekie eer daarbo wat ook deur die koord AB onderspan. Sou het ons twee hoeke wat dieselfde koord onderspan word. As daai twee hoeke albei op die omtrek gelê het, sou hulle gelyk gewees het. Of as hulle albei op die middelpunt gelê het, sou hulle gelyk gewees het. In hierdie geval lê een op die omtrek en een lê op die middelpunt en hulle word dieselfde koord onderspan. So ons weet O1 moet twee keer ewe wees want dit is middelpunthoek moet twee keer omtrekhoek wees. So daardie O1 moet 2 keer da 39 grade wees, so dis 78 grade. Vir die tweede vragie sê hulle daarsonderf nou ons bepaal die grootte van O2. Nou O2 moet ons versigtig wees. Die twee hoekies wat hier staan is nie regoorstaande hoeke nie want jy kan sien hierdie lyn wat so deur beweeg en hierdie lyn wat so deur beweeg is nie gelyk aan mekaar nie. So O1 en O2 kan ons nie sê gaan dit gelyk wees omdat dit regoorstaande hoeke is nie. Ons moet 'n ander ander metode kry. Ons het al nou klaar hierdie omtrekhoek daar gebruik. Kom ons kyk watse inligting het hulle nog vir ons op die skets gegee. Hulle het vir my gesê van hierdie twee koorde wat gelyk is, so hierdie AB en daai DC. So as ons O2 nou gaan kyk, dan kan ons sien O2 word deur hierdie DC onderspan. As ons dan nou O1 gaan kyk, ja, so O2 word deur daai DC onderspan. O1 aan die ander kant word deur AB onderspan. Aangesien ek hier twee middelpuntshoeke het, Wanneer twee koorde onderspan word en daai twee koorde is presies gelyk aan mekaar, dan kan ons nou gaan sê dat O2 moet dan natuurlik ook 78° wees en my rede hier gaan wees gelyke koorde gelyke hoeke. So onthou as jy twee koorde het wat op verskillende plekke in jou skets lê, dan jy altyd hierdie rede gebruik gelyke koorde gelyke hoeke. Ons weet twee koorde wat in dieselfde sirkel lê wat ewe lank is, gaan ewe groot middelpuntsoeke onderspan net so ewe groot omtrek soek as sou hulle dalk omtrek sou onderspan het. Redelik eenvoudig, vraag 1 verby. Goed, vraag 2, kom ons kyk. In die diagram is S die middelpunt van sirkel P Q R T. Hulle sê vir my PT is 'n middellyn en dan sê hulle bepaal die waarde van X. Weerens soos ek sê, ek maak hierdie lessies in die volgende paar dae as presie so klein bietjie korter sodat jy Tydens die les, op tye dalk net die video kan stop en kyk of jy self kan dink wat sou jy gedoen het in 'n vraag soos hierdie. So, hier gee hulle vir my 'n sirkel. Hulle gee daaroop so vir my daardie hoekie wat hulle sê is x - 8 grade. Hierdie hoekie hierso's 2x - 40 grade en nou wil hulle ons vir daai x op 'n manier gaan bereken. En my eerste indruk hier is om te sien dat hierso is 'n vierhoek. Maar wat mens voor, versigtig voorwee is dat hierdie vierhoek wat ons tans op die skerm sien, is nie 'n koorde vierhoek nie. So daai buitehoekie gaan nie gelyk wees aan hierdie teenoorstaande binnehoek nie, want hierdie ding is nie 'n koorde vierhoek nie, want daai punt van hom daarbye S lê nie op die rand van die sirkel nie. As daai punt S op die rand van die sirkel gelê het, dan was hierdie heeltemal 'n ander som wat makliker was. Dan kon ons dit gesê daai en daai is gelyk, want dan was dit byhoek van 'n koorde vierhoek. En in hierdie geval moet ons dan kyk wat het ons. Ons het hierdie 8 daai x - 8 en ons sien dit is 'n middelpunthoek. Dis 'n middelpunthoek wat deur hierdie RT onderspan word. Hierdie RT onderspan geen ander hoek nie. Geen ander hoek word deur RT onderspan nie. So kom ons los dan eers daai middelpunthoek uit en ons beweeg na die ander stel inligting wat ons het hierdie omtrek soek. Hierdie omtrek soek word onderspan. Soos jy sien daai omtreksoekie soos hy daar lê, word hierdie hele Die 'n wat so reg rondom beweeg, deur daai boog word hy onderspan. So nou moet ons gaan kyk, is daar nie dalk 'n ander hoek wat ook deur hierdie vreeslike boog onderspan word nie. So kom ons dink gou terug na die konsep van 'n middelpuntsoek en omtreksoek. So as jy 'n prentjie het wat soos hierdie lyk, like, weet jy dat daai is die middelpuntsoek en daai's die omtreksoek en hulle word albei deur hierdie selfde boog onderspan. Omdat hulle deur presies dieselfde boog onderspan word, weet ons dat hierdie rooi hoekie gaan dubbel so groot wees soos die groen hoekie. Hierdie middelpuntshoek gaan dubbel so groot wees soos daai omtrekhoek want hulle word deur dieselfde boog hier onderspan in dieselfde sirkel. Hierdie figuur kan nog natuurlik verander. Hierdie middelpuntshoek kan ons groter rek dat hy so 'n tipe van 'n stomphoek gaan vorm. Nou dan spring 'n doek. As ons daarsoos kyk, kan ons sien dit is nog steeds 'n middelpuntshoek, hierdie groot hoek wat ons daar sien, hy's nog steeds 'n middelpuntshoek, maar nou word hy deur hierdie hele boog wat so lê onderspan. Wat beteken hierdie middelpunthoek word deur daai boog onderspan en daai groen omtrekhoek word ook deur hierdie boog onderspan. Kyk net weer as hy so gelê het presies hierdie boog as ek hierdie middelpunt soek nou gaan groter rek sodat hy so gaan lê dan gaan ons sien dat hierdie rooi hoekie nog steeds dubbel so groot soos daai groen hoekie is. Nog steeds dubbel so groot soos die groen hoekie. En dit kan ons nou gaan toepas dan op hierdie prentjie van ons. So, kom ons skuif daardie Rooi middelpunthoek hiernatoe en hierdie groen omtrek soek hiernatoe. Kan jy sien dat hierdie hele middelpunthoek wat daar lê, word deur hierdie boog PR onderspan? En hierdie groen omtrekhoekie, hier, die 2x - 40 word ook deur daai boog PR onderspan. Wat beteken dit wat nou daar staan wat 'n rooi hoek is, moet dubbel so groot wees soos wat hierdie groen hoek is. Van daai rooi hoek weet ek klaar hierdie een klein stukkie hier aan die onderkant is x - 8°. Né, nee, daai stukkie van die rooi hoek Hoe groot gaan die res van daai rooi hoek dan wees? Wel ons kan sien dis 'n reguit lyn, so ons neem aan hy gaan 180 grade wees. So hierdie hele rooi hoek is 180 + daai x - 8. En daai hele rooi hoek moet dan twee keer so groot wees soos hierdie groen hoek. Hierdie so kom ons gaan skryf dit. x - 8 + 180. Dis hierdie x - 8 + daai 180 vir daal lê. Moet twee keer so groot sus 2x - 40 fees. Hier's 2x - 40, dis die omtreksoek. En ons rede sal wees middelpunthoek is gelyk aan 2 keer die omtreksoek. En daardat ek nou 'n doodgewone lineêre vergelyking, ek kan hierdie 2 in hakkie inmal en ek kan daari gaan vereenvoudig, die 8 van die 180 aftrek en nou kan ek regteer met 'n 4x gaan minus en met 'n 172 regteer gaan minus en dan hier deel ek regteer met 'n -3 dan sien ons x is 84°. Grade. X 84° graden. En soos jy sien hierdie vraag was 4 punte werd wat beteken jy moet verkwislik nie langer as 4 minute aan om spandeer nie om en by. Hêt kom ons weer aan na vraag 3 toe. Soos jy sien ons gaan lekker vinnig. Ek hoop jy bly by. En jy kan hier en daar stop en kyk of jy dit dalk op 'n vinniger manier of 'n ander manier dalk rok sinnetos wat ek doen onthou met hierdie tipe meetkunde is daar natuurlik altyd meer as een manier om by die antwoord uit te kom van hulle bietjie vinniger van hulle bietjie langer higele nou vir my 'n diagram en hulle sê vir my O is die middelpunt van die sirkel dan sê hulle dalk maar daai koord AC is loodreg op hierdie radius OD so hulle het daai loodregtekenkie ingeteken En dan sê hulle vir my OB is 2x, so hulle sê vir my daai klein lyntjie daar's 2x en hulle sê vir my AC is 8x. So hierdie hele sytjie daar's 8x. Nou voor ons nou kyk wat hulle vra, kom ons gaan kyk net wat het ons alles hier. So ons het daar 'n middelpuntshoek. Dan het ons 'n koord hier. Ons het 'n lyn wat van die middel van die sirkel loodreg op daai koord lê, so ek weet klaar wat hy doen met hierdie koord, hy halveer hom. Ek kan sien ek het hier so 1 2 3 radiese. En natuurlik het ons hier so 'n reghoekige driehoek. Daar het ons ook 'n reghoekige driehoek. Ons mag moontlik dalk dit wil gebruik. Kom ons kyk. Jy lê sê toe in omdat die lengte van BD, dan gee jy hier vir ons net 'n watter uitdrukking. So BD is daai klein stukkie daaronder. So voordat ek nou gaan sê net of jy agtig raak oor wat daar staan, kan ek net dink, hoe kan ons dalk hierdie BD se lengte gaan bereken? So BD is deel van hierdie radius OD. Soos ek dalk die hele radius kan gaan uitwerk, kan ek miskien op 'n manier hierdie onderste lyntjie BD gaan uitwerk. So kom ons dan, daar's twee radius, stemme som dat OA en OD gaan gelyk wees aan mekaar. So OA is deel van hierdie reghoekige driehoekige driehoekie wat hier lê. So daar's dalk 'n beter kans om OA te gaan uitwerk. So kom ons skryf net gou al my inligting wat ek het hier neer. Hulle sê vir my OB is 2x. So hierdie klein stukkie hierson sê hulle vir my is 2x lank. So as jy weet hierdie hele radius is sien maar 10 eenhede. Dan weet jy as jy daai 2x van die 10 aftrek, gaan jy hierdie oorblywende stukkie hier so onder kan kry. So dis ons doelwit. Ons wil kyk of ons hierdie hele radius kan gaan uitwerk sodat ons hierdie 2x kan aftrek en dan die hierdie BD wat ons moet bereken, dan ons hom so kan gaan kry. 'n Ander stel inligting wat elif my gee is dat AC 8x. AC daai hele stuk is 8x, jy kan sien. Is ons in 90 grade hoekie, so ons weet die middelpunt van die sirkel, daar's 'n loodlyn wat op hierdie koord lê, wat beteken hy halveer hierdie koord. So hoe lank is hierdie sytjie AB dan? Is natuurlik net 4x. So AB en BC moet 4x wees. En my rede sal wees dis 'n loodlyn uit middelpunt van sirkel na koord. Né, nee, ons kan nie sê middelpunt sirkel na middelpunt van koord nie, want hulle het nie gegee dat daai die middelpunt is nie. Helaat wel gegee dat dit 'n loodlyn is. So ons kan in my rede net dit wat vir my gegee is gaan skryf as rede. Loodlyn uit middelpunt van sirkel na koord. En nou kan ons gaan kyk in hierdie driehoekie. Daardie groen driehoek daarso, weet ons dis 'n 90 grade. Ons het hierdie een reghoeksytjie is 4x. Ons het die ander reghoeksytjie is 2x. Is daar 'n manier wat ons miskien dalk hierdie skuinsy se lengte kan gaan kry? In voorstel wat ek het wanneer jy ooit met hierdie sirkelmeetkunde werk en jy sien dat hulle verwys spesifiek na die lengte van sye, die lengte van sye in plaas van die grootte van hoeke. Nee, gewoonlik werk ons net met hoeke. Hier werk ons met die lengte van sye. As jy die lengte van sye moet op 'n manier gaan uitwerk, is dit meestal maar Pythagoras wat ons gaan gebruik. En hier en daar kan mens dalk selfs kongruensie gebruik. In hierdie geval weet ons dat AO daai skynsuitjie kwadraat gaan hierdie AB kwadraat en daai OB kwadraat wees as ons by, by mekaar tel. En dit kom van ons stelling van um, eh Pythagoras. En dan kan ons net gaan invervang wat hierdie waardes is. So AB weet ons is 4x en BO weet ons is 2x. So dis 4x² + 2x² en nou daai kwadraat is natuurlik van toepassing op alles binne die hakkie, alles binne die hakkie. So hierdie word 'n 16x² en daai word 'n 4x² wat saam vir my 20x² gee. So hier sit ons nou met dat daardie radius, daai OA, daai lyntjie is 20x² 20x². So nou weet ons dat hierdie AO² is 20x². So ons weet OD gaan ook in sy kwadratiese vorm 20x² wees. So kom ons gaan kry nou net AO se lengte. Ons weet ons kry die vierkantswortel aan wye skante om te kry wat AO se lengte is. Dan kan ons hier sien daar se wortel 20. Daai x kwadraat kan ons lekker die wortel gaan uitwerk, dis net 'n x. En dan kan ek daai wortel 20 gaan vereenvoudig en hom gaan skryf as 'n 2 maal wortel 5. So die lengte van hierdie radius, die lengte van daai radius is 2 maal wortel 5. Die lengte van hierdie radius moet dan ook natuurlik 2 maal wortel 5 wees want hulle is albei radiese so O A en D O met gelykwys in mekaar so nou het ek daardie lengte. So ons weet nou dat hierdie hele lengte van daai middelpunt tot daar waar D is moet 2 wortel 5 maal x wees. Daai stukkie is 2x se. So wat bly oor? Ons vat daai 2 wortel 5 maal x en ons minus die 2x wat hier so staan. En dit wat oorbly gaan dan die lengte van BD wees. So daai wat daar staan is die lengte van BD. Soos jy sien, hier is ons 1 2 terme en by albei terme kan ek 'n 2x gemeenskaplik uitdeel. As jy 2x by albei terme gemeenskaplik uitdeel, sit ons met 2x maal met √5 - 1. 2x maal met √5 - 1. Presies gekry wat hulle daarvan ons verwag het. Goed, kom ons beweeg aan na vraag 4 doen. Vraag 4 gee vir ons hierdie sirkelsom en hulle sê in hierdie figuur is QS en PR middellyne van die sirkel. So QS, daai lynkie wat daar loop, NPR, daai lynkie wat daar loop is middellyne. So ons weet natuurlik dan O is die middelpunt. En dan gee hulle vir ons hier twee ewewydige sytjies. RS sê hulle is ewewyd aan QP. Daar sê hulle dit vir ons. Dan een ander stel inligting wat hulle vir ons gee is dat Q1 en Q2 gelyk moet wees aan mekaar. So daar's ons Q1, daar's ons Q2. So daai twee hoekies weet ons is gelyk aan mekaar. En ons sê hulle dat is 148° is so hierdie buitehoekie wat daar lê. Is 48°. Grade. By 4.1 vra hulle nou van ons ons moet Q1 gaan bepaal. Dis daai hoekie waarvan ons weet hy gaan gelyk wees aan Q2. Dan wil hulle ons moet R gaan bepaal wat hierdie hoekie hier is wat ons sien is ook 'n omtrekhoekie. En dan met 'n los met in 1 gaan bepaal. M1 lê daar in die middel van die sirkel. Hy's nie 'n middelpunt soek nie, hy's ook nie 'n omtrek soek nie. So ons gaan moet kyk wat se inligting het ek dalk van daai hoekie, want hy's nie op die omtrek of die middelpunt van die sirkel nie. So ons gaan op 'n interessante manier dalk met hom moet werk. En dan 4.2 vra hulle hier vir ons om te bewys iets is 'n raaklyn. So kom ons begin daarso op by vraag A, oh, daai Q1 se grootte wat ons moet gaan kry. So Q1 lê op die oomblik hier op die omtrek van die sirkel. Lê op die omtrek van die sirkel. Jy kan hier nou gaan kyk. Hy word onderspan deur hierdie koord PS. Hierdie koord PS onderspan ook hierdie middelpuntsoek en hierdie koord PS onderspan ook hierdie omtreksoek. Ons weet nie wat daai middelpuntsoek of daai omtreksoek is nie. Kom ons gaan kyk of ons nie op 'n ander manier kan regkom nie. So daai Q1, weet ons dis 'n omtreksoek. Al inligting wat vir so my gegee is dopiere is hierdie S1 wat 48 grade is. So kom ons gaan kyk of ons nie daai S1 op 'n manier kan sien nie. Daai S1 is nie 'n middelpunt soek of 'n omtrek soek nie, maar wat ons wel sien is hiersouse lyn wat verleng word om daai S1 te kry. Wat beteken hierdie lyn wat daar lê, is dalk deel van 'n groter figuur. Soos jy kan sien, daar is 'n koorde vierhoek, 'n koorde vierhoek wat 'n eensytjie verleng word wat vir ons dan daai 48 grade gee wat daar lê. Koorde vierhoek, een sy wat verleng word, dit gee ons daai 48 grade. Daarsom, as ons weet daai is die 48 grade, dan weet ons dat daai Q1 en Q2 saam moet ook 48 grade wees want dit is die teenoorstaande binnehoek van hierdie koorde vierhoek. Teenoorstaande binnehoek. So, kom ons sê Q1 en 2 Met altdwee saam vir ons S1G, my rede sal wees dis 'n buitehoek van 'n koordevierhoek. Hulle het wel vir ons gesê dat Q1 en 2 gelyk moet wees aan mekaar, dit is gegee. Wat beteken as hulle saam 48 moet wees en hulle altdwee is gelyk aan mekaar, kan ons net gaan sê dat Q1 24° moet wees. Kom ons kyk na die tweede vraag. Hulle wil ons moet gaan bewys wat is R, hoekie R? So hoekie R word onderspan deur daai koord PS. So PS onderspan hierdie omtrekhoek. Is daar 'n dolke ander hoek wat ook deur PS onderspan word? Jy kan sien dat PS onderspan ook die hoekie Q1. So aangesien daai selfde koord twee omtreksoeke onderspan, wat kan ons aflei van Q1 en van hoekie R? R moet gelyk wees aan Q1 want dit is omtreksoeke in dieselfde sirkelsegment. En dan kan ons vir dit R moet dan ook natuurlik 24 gewees, want ons het nou klaar Q1 uitgewerk. Die derde vragie hierso sê vir ons ons het gebreek en wat is M1 se groote? So M1 is daardie hoekie wat daar so onder lê. M1. Ons moet nou kyk watse inligting het ons rakende M1. Die probleem is is M1 lê nie op die omtrek van die sirkel nie. M1 lê ook nie op die middelpunt van die sirkel nie. M1 is nie die bytehoek van nader koorde vierhoek nie. So ons moet gaan kyk, is daar enige ander inligting wat by M1 vir ons gegee word? Of naby nou M1 lê hy dalk teen 'n lyn waarvan ons iets weet? Raak aan 'n sirkel iewers, raak aan die middelpunt iewers. Al inligting wat ons kan sien by M1 gebeur is die feit dat daar so twee ewewydige lyne en M1 lê hier dan een van die ewewydige lyne. So as M1 teen daai ewewyde lyn lê, dan weet ons dat die ooreenkomstige hoek daarsom moet presies so groot wees soos M1. So hierdie hele Q1 en 2 saam moet so groot wees soos M1 want hieso's twee ewewyde glyne en daar staan die twee ooreenkomstige hoeke en ooreenkomstige hoeke wat teen ewewyde glyne lê, sal altyd ewe groot wees. So M1 moet gelyk wees aan daatu hoekie saam en my rede sal wees dis ooreenkomstige hoeke. Onthou baie spesifiek om jou ewewydige lyne hier by te skryf. Onthou ooreenkomstige hoeke is net gelyk wanneer daar ewewydige lyne is. As die lyne nie ewewydig is nie, dan gaan die ooreenkomstige hoeke nie gelyk wees nie. So jy moet sê, hoekom kan ek sê hierdie twee ooreenkomstige hoeke is gelyk? Want dit lê teen twee ewewydige lyne. En ons weet klaar wat Q1 en Q2 sames is, dis 48, so ons weet M1 gaan dan ook 48 grade groot wees. 4.2 sê hier vir ons bewys dat ST 'n raaklyn is aan sirkel MNS. So ST is daardie lyntjie wat daar loop. ST wil lê moet ons gaan bereik bewys is 'n raaklyn aan sirkel MNS. Sirkel MNS, as jy kyk op hierdie prentjie, is nie 'n sirkel nie maar 'n driehoek. Maar al wat hulle hierdeer bedoel is as jy jouself indink daar was 'n sirkel rondom hierdie driehoek As ons sirkel rondom hierdie driehoek was, dan moet ons nou gaan bewys dat daai lynkie ST 'n raaklyn is aan daai sirkel. Hierdie vraag kom nogal baie voor wat hulle vir jou vra om te bewys dat eenonder lyn 'n een raaklyn is en dan gee hulle vir jou drie punte en dan gee hulle vir jou 'n driehoek. So, kom ons kyk net na die een kant toe nou hierdie. Kan jy sien dat hierdie, soos hy tans op die skerm vertoon, lyk like so stelling 9, die heel laaste stelling uit my sirkelstellings. So ons weet die hoek wat daar lê tussen hierdie raaklyn Wat ons noggie weet is dat daar 'n klein instudie so is wat dis in hierdie lyn lê. Hy lê dit in hierdie lyn en daai koord. As hierdie rooi hoek gelyk is aan die hoek wat deur hierdie koord onderspan word. So watter hoek word hierdie koord onderspan? Daai hoekie in die teenoorstaande sirkelsegment. As hierdie twee rooi hoeke gelyk is aan mekaar, dan weet ons die hoek wat tussen die lyn en die koord lê is gelyk aan die hoek in die teenoorstaande sirkelsegment. So as ons dit kan bewys, dan weet ons daai rooi streepie daarsom, daai rooi lyn moet 'n raaklyn wees. So op hierdie prentjie gaan ons moet basies bewys dat S1 daai 48 grade moet gelyk wees aan M1. As daai twee gelyk is aan mekaar, dan weet ons dat die hoek wat tussen daai lyn en die koord lê, tussen daai lyn wat ons nog nie kan sê is 'n raaklyn nie, want ons is nog besig om dit te bewys, maar die hoek wat tussen daai lyn en hierdie koord lê, Hoekom gelyk is aan hierdie hoekie in die teenoorstaande sirkelsegment sou hier dan 'n sirkel om gewees het? En ons het al klaar gesien dat M1 gelyk is aan Q1 en 2. Jy kan hier sê reeds bewys of jy kan net weer die rede neerskryf, dis ooreenkomstige hoeke. En ons weet dat Q1 + Q2 het ons ook al reeds bewys is gelyk aan S1. Souwenes kan ons gaan skryf reeds bewys of jy kan net sê dis byhoek van 'n koorde vierhoek. Ek sal voorstel Daat jy maar soveel as moontlik jou redes weer oorskryf in plaas van om te sê reeds bewys. Dit maak net die merkwerk makliker en dan is jy seker wie ook al na jou werk kyk of wie ook al jy probeer oortuig van dat jy reg werk, verstaan dan met elke stap presies om waar af jou bewering kom. So ons weet ST is 'n raaklyn. ST is 'n raaklyn want die hoek wat tussen daai lyn en die koord lê, is gelyk aan die hoek in die teenoorstaande sirkelsegment. Of ek kan dit geskryf het omgekeerde van die raaklyn koordstelling. Daai sou 'n rede wat hulle aanvoer, omgekeerde van die raaklyn koordstelling. Kom ons beweeg aan na ons laaste vraag vir die dag. Laaste vraag vir die dag is hierdie vraag 5. 'n redelik groot vraag gesoos jy sien daar, hy tel 10 punte wat beteken sou jy om gaan uitskryf het moet jy nie langer as 10 minute aan hom spandeer nie of mik om so om en by 10 minute te spandeer? Wat hulle hier vir ons gee is hulle sê O is die middelpunt van hierdie groter sirkel R, R T A P. R T O P, daai sê. So hierdie groot sirkel, hulle sê daai O is middelpunt van hom. Dan sê hulle O P is die middelyn van die kleiner sirkel P O. So daai lyntjie wat daar lê is die middelyn van hierdie kleiner sirkeltjie. Dan sê hulle vir my NP is 'n raaklyn aan beide die sirkels, so hierdie NP wat hier onder lê, weet ek raak die klein sirkel en hy raak die groot sirkel daar by die punt P en hulle gee vir ons daai 90° hoekie wat daar sou lê. En daai 90° hoekie lê heeltemal uit buite, is nie 'n middelpunthoek of omtrekhoek nie. Hy seeltemal in sy eie driehoek daar buite. Dan by die eerste vraag sê hulle bewys dat PR vir OR en halveer. PR, dis hierdie lyntjie daar se P, daar's R en OR en O R N is die reële hoekie hiersoos so sien daar's O R N so dis daai hoekie in die middelseene. Ons gaan nou daarbewitkom en dan 5.2 sê ons moet gaan bewys dat roos gelyk is aan pad. En daar sou's roos R O S en pad hiesoos pad P A D. Kom ons kyk na die eerste vragie. Bewys dat PR vir O R N halveer. So PR as jy kan sien waar hy is op die skerm PR moet daardie hoekie en daardie hoekie daai gele hoek alveer wat beteken ons moet gaan bewys dat daai groen hoekie en die blou hoekie gelyk is aan mekaar as die groen en die blou hoekie gelyk is aan mekaar R1 en R2 dan beteken dit hy word daal alveer deur daai lynkie PR daai PR alveer dan daai hoek so ons moet gaan bewys dat R1 en R2 gelyk is aan mekaar kom ons gaan kyk hoe ons dit gaan doen Al 'n ligting wat al hier vir ons gee op die skets is dat daar P1 is 'n X. P1 is 'n X, so ons wil nou gaan kyk wat anders kan ons op hierdie prentjie gaan skryf in terme van 'n X. Jy kan sien hy het al 5 punte, so ons gaan deel moontlike paar stappe hier moet doen. So, wat weet ek al reeds van daai X? Kom ons vergeet vir 'n oomblik van daai groen en blou hoekie. Voordat ek daarbou uitkom, kom ek kyk wat op hierdie prentjie ook nog 'n waarde van X sal wees en of ons en op 'n ander manier van hierdie hoeke dan in terme van hierdie x kan skryf. So die eerste ding wat ek raak sien van hierdie x is dat hy's nie 'n omtrekhoek nie, hy's nie middelpunthoek nie, maar hy lê wel tussen 'n raaklyn en 'n koord. Hy lê tussen 'n raaklyn en 'n koord. Die koord is 'n koord wat in die groter sirkel lê. Kan jy hulle sien RP is 'n koord van die groter sirkel. So daai raaklyn sal jy sien as jy daar 'n driehoek so gaan trek, gaan daai P1, daai x is 'n hoekie wat tussen 'n raaklyn en hierdie koord PR lê. So watse hoek gaan dit dan gelyk wees in hierdie groot driehoek? Wel aan die hoek waar hierdie lyn onderspan word. Die hoek wat hierdaai lyn onderspan word sodat daai een daar ver bo T1. So ons weet T1 moet gelyk wees aan X. Hoekom? Want dit is 'n hoek tussen 'n raaklyn en 'n koord. Drie is gelyk aan X. Een van hierdie kan ons nou 'n klomp ander plekkies ook na toe gaan. Soos ek sê spesifiek by hierdie 5.1 is daar definitief meer as een metode. So, kyk wat doen ek en dan kyk ek of jy net dalk vinniger of makliker metodes sien of iets anders wat ons kan regkry nie. Doyle T1 is 'n omtrek soek en hy word deur hierdie RP onderspan. Kom ons kyk, is daar nog 'n hoek wat deur RP onderspan word? As ons kyk daar, sal ons sien Doyle G word deur RP onderspan. En hierdie middelpuntsuuk word ook deur RP onderspan. So ons kan dadelik sê dat daai middelpuntsuuk gaan twee keer wees vir daai omtrekhoekie is, aangesien hulle deur dieselfde koord onderspan word. So Q1 moet gelyk wees aan 2x. Ek is stadig maar seker op my pad te werk hier na R2 toe. So daai 2x nou ja, is middelpuntsuuk met twee keer omtrekhoek wees. Dan as ons kyk nou in die prentjie Evo dit 2x is kan jy sien vorm daar 'n driehoek. Daai driehoek vorm deur twee radiese en 'n koord. So ons weet dat hierdie sytjie daarso en hierdie sytjie daar moet ewe lank wees want dit is twee radiese. Wat beteken hierdie hoekie R2 en daai P2 moet ewe groot wees. So hulle albei is 'n groen hoekie groot. So R2 en P2 is ewe groot want is hoeke teenoor radie. is ewe groot. En dan kan ek nou met met binnehoeke van 'n driehoek gaan kry dat R2 moet 90 - x wees. So as daai eene plus daai eene plus daai eene 180 is, dan beteken dit hierdie twee hoekies hier onder moet 180 - die 2x wees. En as ek daai 180 - 2x gaan halveer om net die R2 te kry, dan gaan ons sien dis 90 - x. Ek kan hierdie meer stappe gaan doen as hierdie dalk verwarrend is. Maar as jy doel driehoeke som gelykstelling 180 van ons binnehoeke van 'n driehoek dan kraans daai en ons kan dan sommer hierso die rede sê dis binnehoeke van 'n driehoek ons het net die berekening stappies uitgelaat en dadelik nou die antwoord toe gegaan. So R2 weet ons nou is 90 - x. Soos ek sê daar was ander maniere hoe dit ook kan gedoen het. Jy kon gewerk het in hierdie vreeslike groot driehoek waarvan ons alreeds 'n x het daar bo en hierdie hoekie onder het ons geweet moet 90 grade wees want is hoek in 'n halwe sirkel. En as jy dit gekry het, het jy geweet met binnehoeke van 'n driehoek van hierdie groot driehoek dat daai ding daar moet 90 - x wees. Hierdie 90 en daai x en daai hoeke moet saam 180 wees. So daar's 'n ander manier hoe jy daarby kon uitkom en ek seker daarvan jy sal ten minste nog 1 2 ander metodes ook kan sien. Hier is net die een pad wat ek nou gevolg het. So kom ons kyk of ons by R1 op 'n manier kan uitkom. R1 is nie 'n omtrekhoek nie, hy's nie 'n middelpuntshoek nie, hy's nie 'n buitehoek van 'n kwadrate vierhoek of van 'n driehoek nie. Hy lê wel hier buite in daardie reghoekige blou driehoekie. Alleen daai reghoekige driehoek waarvan ons klaar weet een van sy hoeke is x en een van sy hoeke is 90°. Graden, wat beteken R1 moet ook 90 - x wees want dit is 'n behoeke van 'n driehoek. En daardie ons bewys dat R1 en R2 gelyk is in mekaar, so nou kan jy net 'n gevolgtrekking skryf wat sê dit wil sê dat daardie lyn die ad halveer daardie hoekie O R N Laaste vraag van die dag bewys dat ROS gelyk is aan PAT ROS so dis daardie hoekie daaroor so, ROS en POT is daardie hoekie daarsom POT so ons moet gaan bewys dat daai twee hoekies gelyk is aan mekaar Ons weet al klaar ons het nou net gesien dat daardie hoekie R moet 90 - x wees. 90 - x. So ek sit hom net solank daarin vir ingeval ons hom moontlik wil gebruik. So hierdie hele hoekie daarso o 1 + 2 is 'n middelpunthoek. Maar hy word hier hierdie klein sirkeltjie se boog daaronder span want hy gaan nie eers daai lyn gaan nie eers tot op die groot sirkel nie. So, ons kan nie daai regtig gebruik as 'n as 'n middelpunthoek van die groot sirkel nie. En oké reg, ons kan dit gebruik as 'n omtreksoek van die klein sirkel. Ons gaan nêrens daarmee gaan hê. So kom ons gaan kyk of ons eers dalk by hierdie hoek iets kan regkry. By daai hier is kan regkry. Hy is nou wel 'n omtreksoek. 'n Omtreksoek wat hier hierdie koord onderspan word en in dieselfde sirkelsegment is daar nie nog 'n omtreksoek wat hier daai koord onderspan word nie. So kom ons gaan kyk of ons iets anders, die so anders dalk vir hom kan raak sien. In die groot sirkel behoort jy te kan sien dat daai hoekie A is een van die hoeke van daai koorde vierhoek. Daai blou kode vierhoek wat ons danse op die skerm sien, se twee onderste hoeke moet saam 180 wees. So as hierdie 90 - x is, as jy daai van 180 gaan aftrek, dan gaan ons daai hoekie kry. So as jy dit gaan doen, sal jy sien dat daai een moet 90 + x wees. 90 + 90 is 180 - x + x gee vir my 0, so die twee hoekies saam is 180. So daar weet ons dat hoekie A daai moet 90 + x wees vanasteeno hoeke van 'n kode vierhoek. En dan weet ons nou dat en daardie driehoekie onder hierdie driehoekie is hy daarso lê. Weet ons dat daai S1 gaan 90 grade wees want dit is hoeke in 'n halbesirkel. S1 is 90 grade, hoek in 'n halbesirkel. So kan ons dan op 'n manier gaan kyk om ons hierdie hele hoekie daar kan uitwerk. Ons weet S1 en S2 moet gelyk wees aan mekaar, daai twee getjies daar. So hier is ons dan nou klomp maniere hoe jy daarbey kon uitkom. Hier is net die een pad wat ek volg. S1 is gelyk aan S2. Ons hoek op regheid klein. Wat beteken as ons dan na daardie driehoek beweeg, sal jy sien dat hierdie hele boogie hier daasol. Daai hele boog is 'n buitehoek van hierdie driehoek. En die buitehoek gaan gelyk wees aan die teenoorstaande binnehoeke, so daai X en daai 90. So ROS hierdie hele bytehoek is gelyk aan daai teenoorstaande hoekie plus 90 want as bytehoeke van 'n driehoek sou dis 90 + x en dan kan ons sien dat dit gelyk is aan a. Weerens daar moet net 'n plus wees. Ek het hom net reggemaak om te vat hom weer weg. Giet in daardie dan bewys dat hierdie hele bogie daarso gelyk is aan daardie hele bogie daar. So ek sê daar's klop verskillende maniere en dit sal oulik wees as jy dalk net 'n bietjie gaan rondkyk was daar ook ander metodes wat jy sou volg. Die belangrikste ding is net elke liewe stappie wat jy skryf, moet 'n logiese bewering met 'n rede hê sodat jy wie ook al dit lees kan oortuig dat jy presies weet elke oomblik van die stom waarom jy besig is. Goed, so ons gaan môre dan weer eens na so 4 of 5 vragies kyk. Vandagsin was meer graad 11 gerig, môre se gaan so klein bietjie meer ingewikkeld wees en meer te doen hê met die matriek tipe vrae, maar dit gaan nog steeds net te doen hê met hierdie nege stellings en nie enige van ons nuwe matriek sirkelmeetkunde nie. So dan kan van die graad 11 leerders ook sommer inskakel sou hulle wil. Baie baie dankie dat julle geluister het. Ek koop vir julle 'n heerlike dagie verder en dan gesels ons weer môre. Tot sins